Goedemorgen, dit is maandagochtend 20 juni en ek groet julle hier van die walle van die groot rivier af. En net die feit dat die rivier by ons voorbij loop, beteken nie dat mense het automatisch water in hulle huise nie. Daar is seker goed wat moet gebeur en in plek gesit word. En dit is al die tweede natuur by meeste van ons mense om water te kan aanlê, water te suiwer en dan te gebruik. Ek kan nie anders, nadat ek daai berig en rapport gelees het gister, 40% van die baaise krane droog op, die dag zero waarvan hulle praat, kon ek nie anders as om terug te dink na die Kongo nie. In 2011, toe ons klomp boere op die plaas in die Kongo aankom, was daar een boergat op die plaas. Daar was 'n handpomp op geïnstalleer en die handpomp het nie gewerk nie. En die hele bevolking van die klein village het afgeloop na die rivier toe en daar het hulle water skep vir hulle self. Binne 'n halfuur na ons aankoms op daai plaas by Malolo het ons daai pompie reggemaak en ons het water gehad. Binne 'n week het ons lopende water in al die huise gehad, sowel as spoeltoilette. En dinge het gewerk. En dwars deur die platteland van die Kongo kon jy sien waar ou vervalle boorgate staan wat nie toegerus is nie, of tot niet is. En jy die idee gekry, mense wil dit nie doen nie, hulle spandeer geld op enig iets, behalwe instandhouding, behalwe regmaak, behalwe vooruitbeplanning. Op 'n stadium was daar 'n buitelandse maatskappy wat allangs die hoë weë en soos hulle by 'n klein dorpiekie verbygegaan het, daar het hulle dan 'n boorgat gesink, sonligpomp met panele, met 'n veiligheidsheidingie om, en 3 of 4 watertanke afhangende van hoe groot die gemeenskapie is, en dan natuurlijk aftappunte, so 3 of 4 waar mense hulle kanne dan kan vol water gaan maak, en dis dan skoon water. En dan ry jy 14 dae later weer daar by daai punt verby, dan sien jy daar is niemand nie, en by nadere ondersoek vind jy die pompie werk nie meer nie, want iets is gesteel, iets is stikkend, van die kraan het afgebreek, die water het uitgeloop. Dis net asof daar geen wil is om 'n probleem te stop of te keer voordat dit 'n probleem is nie. Nou is dit nie besig wat om in Nelson Mandela Bay of Port Elizabeth, soos ek hom ken, in daai gebied aan die gebeur is nie. Is dit nie precies dieselfde nie? Wat allemaal het nou gewag tot het feitelik dag zero is? Die munisipaliteit weet al vir meer as 'n jaar dat daar een of ander tyd probleem op pad is en daar is nie een boorgat gesink nie. Nou het die gift of the devils weggespring en begin boorgate sink en skielik is al die hoop op hulle gefokus, hulle moet nou hierdie probleem oplos. En net soos in die Kongo sien ek nou oras waar hulle daar in Port Elizabeth waterpunte in die verskillende woonbeurte opsit. Maar mense, as 'n mens in die Kongo by sekere dele in die stede ry, dan kom jy op net sulke mooi woonbeurte af, soos wat ons in Suid-Afrika het. Maar die verskil is, daar is ook nie water nie. Of water vir 'n baie kort tyd in die dag. Of water wat die mense laat aanry en moet bousers in die tenke intap, en dan word die huise die tenke uit bedien. En dis 'n ander manier van geld maak, want nou moet jy die eienaar van die trok betaal om vir jou water aan te ry, en jy moet betaal vir die water. Baie duurder as wat munisipale water jou sou kos. Ek kan nie anders altyd as om te dink, is dit nie maar net nog 'n manier van geld maak nie, is dit nie Afrika-ekonomie nie? Is dit nie die uitbuiting van die mense nie? Want basiese menseregte sluit definitief nie die reg op goeie dienste, watervoorsiening, rioeldienste ensovoorts in nie. Want ek kan vir jou een ding sê, as daar nie water is nie, is daar moeilikheid.
want jou riool kan nie behoorlik spoel nie. En dink maar net terug, hoeveel keer in jou leven het jy al gehoor van twee boere wat oor waterregte in die hoogste howe in die land beklei? Dan is dit klein riviertjie wat net ek soveel het water lewer, maar beide boere wil het gebruik. Hoe daai hofsake gaan, gevegte om het so uit te druk oor water. Jy kan nog 'n paar dae sonder kos gaan, maar jy kan nie sonder water gaan nie. En voordat dit nie reën in Port Elizabeth nie, het ons groot probleme daar. Dinge kan nou so maklik skeefloop oor water. Want om nou skielik te laat boor in jou huis, by jou yard, om nou skielik watertanke op te sit, is nie ekonomies altyd geregverdig nie. Op die lang duur miskien. Maar nou moet jy, as eienaar, huiseienaar, belastingbetaler, moet jy nou eindelijk die munisipaliteitse werk doen en sorg dat jy vir jouself kan water lewer wat hulle nie vir jou kan lewer nie en waarvoor jy betaal. Dis die probleem. Dis die probleem. Afrika-ekonomie, geen vooruitsigting nie, geen beplanning nie, geen onderhoud nie. Ek sal nie verbaas wees as die eerste werklike groot tree na anargie nie in Port Elizabeth geneem word oor die volgende klompie weke nie. Geniet volgend jou kondensmelk koffie, ek is morgenoggend terug by julle en hopelik het hierdie griep my dan al so 'n bietjie gelos. Dit is nie die virus nie, neem net kennis, dis maar net gewone goeie gesonde verkoue en griep. Dankie.